Was ihr noch ein bisschen geschrieben von euch? War ja auch gut gewesen. Nicht war oft nur noch uns bei dir, wir debattieren auch mit uns noch an dem Sieben. Und am Sonntagskoi auch in ihr, auch jetzt Sonntagwochen um die Erwähnung. Und wenn wir alle in Paas sind, auf ihren momentlichen Tag hin, und ja, in all die Paas, wenn wir auch ein Geschenk ist empfangen, dann denke ich an die Jesus, weil für uns ein Geschenk was, weil für die Vater. Vanochtend Matthäus 7, vanaf vers 11, wat sê, as jylle wat slecht is, dan weet, om goeie gades aan jylle kinders te gee, hoeveel te meer sal jylle vader wat in die hemel is, goeie dinge gee aan die wat om bid. En as ek dink aan die bidure, en ook wat ons elke sondag hier doen, hoe baie ons die Here nodig het, en ons van hom bid, kruid dat hy vir ons gee. Matthäus 23 vers 9, soos ek in hom weet vanochtend sê, en jylle moet niemand op die aarde jylle vader doen, want een is jylle vader, hy die wat in die hemel is. Ons loof die Here, ons loof ons God, omdat hy ons vader is, en ons kan sê, ons is sy kinders. Dier gekoop in die bloed van Jesus. Sal jy staan as ek doen. Ewige God en hemelse Vader, Here vanochtend, kan ons net dankie sê, Here. Dankie vir al die blessings, vir al die gaves, Here, wat ons uit die hand ontvang. En ons het al gehoor, Here, die volmaakte gawe uit die hemel, Jesus Christus. U my God, wat nooit op hem geef, wat nie soos die aardse vader is, die wat aanhou gee en genadig is, Heere. Mag ons, Heere, wat bly ontvang uit die hand uit, ook gee, Heere, waar dit nodig is. Of dit geestelike kos is, en dat dit fysische kos is, Heere. Mag ons altyd hee om te gee. Heere, gee ons die kennis. Heere, om dit wat ons moet gee, in liefde te kan oordra, Heere, ons dankie vir vandag. Ons dankie vir elke een wat hier is, dat hy gekom het om vir ons te gee, Heere. Dank ons nie. Word dan verheerlik vanochtend in en deur elke een van ons. Word verheerlik in die muziek, Heere. En ook in die boodskap wat hy vir ons bring, my God. Ons loof en ons dankie dat hy in ons midde is. Ons dankie vir die Heilige Gees. En ons dankie vir Jesus Christus. In Jesus naam bid ons. Amen. Amen. Goeie môre. Mense wat warm kry vanoggend of nie? So gelukkige Vadersdag. Sisters, vandag dalk net iets gee wat jy vir jou man kan gee as geskenk, wat die rest van sy week en jaar en maande, so lang as wat hy bestaan, sal het vir hom voordeel wees, sal ek kan jy iets vertel. Maar ek het dit nou geleer uit ondervinding uit met Susan, wat ek getrouwd is mee vir een rukkie al, en ek het al mooi geleer hoe met my te werk, en dit wat ek nou vir jou sê is praktisch doenbaar, het werk, en dit is ongelukkig, maar een realiteit. Vir die sisters, as jy vir jou man gesê het, iets gaan gebeur, of jylle gaan iets doen, of mens is op pad, en hy het nie vir jou gekyk in jou oor, het hy jou nie gehoor. Dit is die eerste. As jy vir hom vertel, iets gaan gebeur, en mens is op pad, ek sal graag met jylle soen toe gaan, en hy is bezig met iets in sy handen, het hy jou oor nie gehoor. Jy moet vir hom achter die oor afvang. Dit is een maakend, en sê, kyk vir my. Maar van het jy sal dit met my doen, mis ek niks nie. My oor het nie gesê.
maar verder mis ek niks. So sister, dis die eerste ding wat ek vir jou mag kan doen. Ek het om 'n wonderlike jaar vorentoe kan gee, en dan gaan julle nie meer verskil oor wie wat gesê. Die tweede ding is, daar is een of ander kat aan switch in 'n man se brein, dat is jou stem hoe een sekere aantal decibels gaan. So sla die bel nie toe. Jy kom maar los, ons hoor jy. Ons kyk vir jou, maar jy hoor net niks. So, dis een geskenk vandag vir die moeders of die vaders te gee, en as jy dit doen en jy bestuur om reg, sal ek goed wees. Amen. Ek het dit geleer, en dit werk. Is ons reg? Niemand kreeg dit volgend nie, amen. Ons is hoe die Heere kan bid, en ek het dit so die rechte plek kom. Is jy reg aan die kant van? Are you washed in the blood? Is jy vanmorgen gewas in die bloed van die land? Die bloed van Jesus Christus, God se Seun, wat ons reinig van alle sonde. Alle oortredinge. Ons het ons al die laaste paar weke gehoor, ons is meer as oorwinnaars. En ons is nie meer sondaars voor. Amen. Thank you.
bloed van die Lam. Ons is vanmôre geheilig deur die woorde wat tot ons gespreek is. Dis die woorde van Christus wat in staat is om die siel van die mens te red. Jy sal die waarheid ken. En die waarheid sal jou vrymaak, sê die Bybel. Die mens lewe daar buite onder leeu. Ek en jy het ook in daardie leeu gelewe. En toe ontvang ons die waarheid. En toe sny die waarheid tussen siel en gees en murg en been. En hy wek die waarheid op in jou innerlike. En die waarheid oorskadu die leeu van Satan. En dit wat duisternis was, word lig. Want God het bepaal dat daar lig moet vloei uit duisternis uit. Dis die waarheid van God, dis die woord van die Here wat in staat is om dit vir ons te doen. Kind van die Here, en hy het gedoen vir ons. Anders het hier nie vanoggend hier gestaan. Amen. Elke een behoort te weet wie Jesus is. En ek wil vanmôre sien nie net te weet nie, maar te ondervind. Jesus het gesê, Vader, dit is die ewige lewe dat hulle U kan ken. Daardie woordjie ken is gnosko. Gnosko is verwysing na ondervinding. Dis die ewige lewe as die mens God ondervind. As jy God nie ondervind nie, is daar nie ewige lewe nie. Elkeen behoort te weet, elkeen behoort die ewige lewe ondervinding met Christus te hê. Elkeen behoort te weet wie Jesus is. Thank you.
is ongekende vrede by Christus. Die dag is jy om ontmoet kind van die Here. Jy het vrede in jouself, het vrede met God. Dan kom jy achter, hoe gebrekkig was jy gewees om vrede voor Jesus. Die mens dink hy vrede, totdat hy God ontmoet. En dan kan jy omdraai en sê, pastoor, ek het nooit geweet wat is vrede. Maar nou weet ek wat is vrede. Die wereld kan vergaan, en die prof Pieter het al baie gesê, alles kan uit mekaar uitval, maar moet nie Jesus van. Want daar leer ons vrede vermoorlijke van Heere. Vader, ek wil die bid vanochtend, in die naam van Jesus, Heere, wat niet onze naam gegeen, bo elke ander naam, sy gelijke, bestaan die op die aarde vermoorlijke, Heere, daar is die naam soos die naam van Jesus. En Heere, hy is vanmôre ons vredevors. Hy is vanmôre die blinkmôre ster. Heere, sy naam is wonderbaar. Buiten hom is daar geen ander God. Ek prys u vanoggend. Ek eer u vanmôre. Heere, dat ons die vrede van God sal kan ken. Die vrede, wat die verstand te bowe sal gaan. En Heere het ons geroep, om een te wees voor u. Die Vader, ek glo vanmôre, die Vader, die Seun en die Heilige Gees, het vrede met mekaar. Daarom, kan ons ook vanmôre vrede hê. Want as u een is en ons is een, met u, en het ons vanmôre die vrede van God. Ek prys u vanmôre. Ek eer u vanmôre, Here. U is ons God. Ons verlosser. Halleluja, al die kinders van God. Al die kinders van God. As jy vanmôre een kind van God is, dan moet jy die Here saam met my prys vanoggend. Jy is vanmôre een bloedgewaste seun en dogter van God. Mag jy saak wat jy van jouself dink, wat mense sê, die Bybel sê, die bloed van Jesus Christus, Godse Seun, reinig van alle oortredinge. En as jy gewas is kind van die Here, en jy hou jou kleed skoon, is jy kind van God vanmôre gewas in sy bloed. En dan raak die kleed soms bevlek, en jy bekeer jou, ontvang God jou weer met open arms. Die blye kind van God. Al die kinders van God vanmôre. Prys die vanmôre. Thank you.
Hy gaan kom om sy kinders toe kom haal, kind van die Here. Die wêreld sal verbaas staan. Soos wat hulle hom gesien gaan het, so sal ons hom sien kom op die wolke. En dan sal ons slaap waar hy lig saam met Jesus opgaan. Dan sal die mense, die kerk wat oorbly op aarde, nie die ware kerk nie, maar die instansie van die kerk, dan sal hulle instroom by die kerk en sê, God gaan ons 'n tweede kans gee, want hulle glo dat Jesus verder kom, is dan ons 'n tweede kans. Kerk, jy gaan nie ophou bestaan nie. Maar die tweede kans predik is, die gemeente is gaan vol oorloop en sê, kyk, hy het gekom, ons gaan weer 'n kans hê om ons weer te kom haal. Die kerk gaan nie toemaak nie. Halleluja. Die ware kerk gaan nie nobaande wees. Maar die instansie, die gebouw, gaan nie toegemaak word. Ons is die ware kerk van God, solank as vir die gees van God by ons is. Because he lives, we can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Thank you.
hulle die eer kom u toe. Die eer kom u toe. Kind van die Here, terwyl ek hier staan, sien ek iets vanoggend. Ek sien mense wat staan waar hulle kyk af na hulle voete. Asof hulle die wêreld nie in oog kan kyk. En ek hoor vanmôre iets by die Gees van God. Jy staan vanmôre en sê, Here, ek behoort al van beter te weet. Om nie Here aan te hou doen wat ek doen nie. Here, ek het alles al gehoor wat ek moet hoor en ek weet wat ek moet doen. Maar ek kan dit nie doen, Here. En dan oortree jy en jy maak foute. En jy sukkel vanmôre om jou kop op te tel en die wêreld weer in die oë te kry. Jy sukkel vanmôre want jy haat vanoggend dit wat jy doen. En omdat jy haat wat jy doen, haat jy jouself vanmôre. Ek wil weet, jy vanmôre vrymoedigheid sal hê om uit te kom. Of jy sê, God oordeel nie. God maak vry. Dat daar nog ene wat moet kom vanoggend. Ek wag nog vir een vanmôre, kind van die Here. En jou kans om te kom, kom ons het hierdie keer een keer, Susanne, asseblief. Oh,
mense bid vanoggend terug in die pastoor en die ouderlinge vra om saam te kom bid. Vader, gee vanmôre weer vrymoedigheid om die oë op te tel en die wêreld as oorwinnaar in te gaan. Here, ek bid vanmôre dat hierdie haat wat hulle dra teenoor hulle self, Here, dat God vanmôre einde sal maak aan hierdie dinge, Here, dat hulle self sal sien as die oorwinnaars wat God hulle gemaak het. Ek prys U vanmôre, ek eer U vanmôre. Ek wil jou vra, kind van God, die pastoor en die ouderlinge, bid saam met my vanoggend vir hierdie mense. Sit ons al te opnieuw naar die Heere toe vanmorgen. Heere, Jy is God vanmorgen in die huis. Buiten die dag hier, ons weer voor die hemel en die aarde. Daar is een God. Daar is een God. Daar is een God.
Verwerping is iets wat die mens verskriklik seer maak. Wonder of jy sal kom vanoggend, kind van jy kan wel kom, kind van God. Jy kan wel vanmôre kom. Ek sal bid vanoggend, kind van die Here, waar's die pastoor, kom bid saam met my vir hierdie mense. Ontvang lof en eer vanoggend, Here, in die naam van Jesus Christus.
Kan ons die Here 'n lofoffer gee, kind van God? Dieselfde dag kom daar na hom sy seers, hulle wat sê dat daar geen opstanding is nie, en vra hom en sê: Meester, Moses het gesê as iemand sonder kinders sterwe, moet sy broer sy vrou trou en kinders vir sy broer verwek. Nou was daar by ons sewe broers en die eerste het getrou en gesterf, en omdat hy geen kinders gehad het nie, het hy sy vrou vir sy broer agtergelaat. So ook die tweede en die derde tot die sewende toe, en laaste van almal het die vrou ook gesterwe. In die opstanding dan van watter een van die sewe sal sy die vrou wees, want hulle almal het daar gehad. Toe antwoord Jesus en sê vir hulle: Julle dwaal, omdat julle die skrifte nie ken nie, en ook nie die krag van God nie. Want in die opstanding trou hulle nie, en word hulle ook nie in die huwelik uitgegee nie, maar soos engele van God in die hemel. En wat die opstanding van die dode betref, het julle nie die woord gelees wat tot julle deur God gespreek is nie. Ek is die God van Abraham en die God van Isaac en die God van Jakob. God is nie 'n God van dooies nie, maar van lewendes. En toe die skare dit hoor, was hulle verslae oor sy leer. Ek wil nie so seer in 'n eksegese ingaan aangaande hierdie gedeelte en om verklaar of in diepte daaroor preek nie. Maar ons wil dit gebruik as 'n goeie vertrekpunt van waartoe ons met vanoggend se boodskap wil gaan. Jesus in gesprek hier met die Sadduseërs, en soos die woord van die Here ons leer, dis hulle wat nie geglo het in die opstanding nie. Nou hierdie gebeure het natuurlik gebeur op dieselfde dag, net na die vorige gebeurtenis waar die Here ook aangevat is oor die dood, waar hy ook sekere vrae gevra word. As ons gaan kyk net voor dit vanaf vers 15 af,
is daar 'n gesprek tussen Jesus en hierdie keer die Fariseërs wat natuurlik met hom stry om hom probeer vasvra oor die tempelbelasting. Dit is my interessant hoe die mens altyd hy wat die woord genoem word probeer vasvra of probeer bevraagteken of probeer die woord weer lê. Hoe weer lê jy die woord van God wat die woord is? Dis onmoontlik, maar as nog iemand wat dit ook probeer het, ons lees dit in Matteus 4 vers 1 tot 11. Natuurlik in die versoeking toe Satan met die Here Jesus versoek het in die woestyn, het hy ook op die woord soos hy vir die Here gesê het, maar daar staan ook geskrywe. En weer eens kon hy nie reg kry om die Here Jesus te weerlê nie. Of teen te staan met sy eie woord nie. En wat ek vanoggend hier agter gehoor het, prof, is dit dalk 'n goeie ding wat ons vandag gaan hoor aangaande die woord van die Here ons God. Ons lewe in tye waar die kerk en die woord en die werke van die Heilige Gees van alle kante af aangeval word en bevraagteken word. En die beste van alles is ons kom uit met hierdie dinge selfs uit die woord. Ons gebruik die woord om onsself aan te val om die kerk van die Here teen te staan en selfs gelowiges. Hoe trek jy 'n ingelowige in die gemeente in as ons juis onder mekaar die woord bevraagteken? Maar dit daar gaan. Ons kan kyk na 'n vierde geval van waar die woord teengestaan word of waar die woord bevraagteken word. En daardie vierde geval is die moderne mens van vandag. Gelowig of ongelowig? Ons is in 'n stryd betrokke waar ons baie keer probeer om so die woord te bevraagteken dat ons eintlik ons eie geloof begin bevraagteken. En die eie waarheid wat vir ons gegee is, begin bevraagteken. Jy sien, dit is moeilik vir my om die woord vandag nie te bevraagteken nie, want as ek dit nie doen nie, dan pas dit nie in by my moderne lewenstyl nie. Dit pas nie in by my moderne idees en verstaan van wat die woord eintlik my moet sê wat die woord eintlik waaroor dit gaan nie. Want ek moet mos deel wees, ek moet mos in wees. In hierdie skrifgedeelte in vers 24 kom hulle en hulle sê vir baie interessant, sê hulle vir hom meester of teacher. Hy wat 'n onderwyser is van die woord, want hy is die woord van God. Maar ek dink hulle daai meester sou eintlik half sarkasties vir hom gesê en hulle noem hom so sarkasties meester. Want hulle het in elk geval nie sy woord in ag geneem saam op nie. Hulle het in elk geval nie op ag geneem en dit natuurlik deel van hulle self gemaak nie. Hulle het sy woord verwerp net soos hulle hom verwerp het. En net so is dit die ewige waarheid dat jy kan nie God aanbid en sy woord verwerp nie. Dis onmoontlik. God en sy woord is een. Soos jy God verwerp, verwerp jy sy woord. Soos jy sy woord verwerp, verwerp jy God. Maak nie saak wie jy gebruik het om die woord te skryf nie. Of dit nou Paulus is of Petrus of Johannes, is God se woord. En niemand kon hierdie vraag beantwoord nie en hulle het gedink dat ja, ons het hom. Hy het die Fariseërs sopas op hulle plek gesit, nou gaan ons hom vasvra. En hulle vra vir hom aangaande die opstanding van die dood. En Jesus antwoord hulle met die pragtigste antwoord. Omdat julle die skrifte nie ken nie, ook nie die krag van God nie. Sien wanneer ons oor die waarheid begin praat, sal selfs die mikrofoon doodgaan. Nou, ons moet vandag verstaan is dat dit is juis hier waar Satan 'n meester is. 'n Bedrieger is. Dis juis hier waar hy besig is. As hy hy dankie, nee. Hallo. Lees saam met my Johannes 8.
Jy kan maar weet, Satan is baie goed in wat hy doen. Hy is een meester in wat hy doen. Nie meester met die hoofdlet, net ons Heer is een meester met die hoofdlet. Maar hy is een meester in wat hy doen. En hy is een bedreer, en hy is een leenaar. Johannes 8 vers 44 kom Jesus en hy sê die volgende: Julle die duivel as vader en die begeertes van julle vader wil julle doen. Hy was een mensenmoordenaar. Oei, hy wil nie vandag werk. Hy is ook wat. Johannes 8 vers 44: Julle die duivel as vader en die begeertes van julle vader wil julle doen. Hy was een mensenmoordenaar van die begin af en staan nie in die waarheid nie, omdat daarin om geen waarheid is nie. Wanneer hy weet al praat, praat hy uit sy eie, omdat hy een leenaar is en die vader daarvan. En wat ons vanochtend agterop gehoor het, wat ek in die laaste paar weke en maande ervaar, glo ek dat die Heilige Gees vanochtend juist hierdie woord met ons wil kon deel. En een type van een waarskuwing gee, maar ook een herinnering. Baie dankie. En ook die type van herinnering, dat ons net weer sekere dinge net weer in lijn moet kry, met die woord van die Here, onse God. Satan het sy visier en sy teiken ingestel, om die waarheid met die kind van God te beroof, en weg te neem. En soos ek gesê het, hy is baie goed met wat hy doen. Hy is een meester bedreer. Nou kom ons daar nog iets uit. Waarheid kom net van God af. Stem jy saam met my? Wie stem saam? Right, allemaal stem saam. Waarheid kom net van God af. Geen mens kan waarheid voortbring of waarheid skep. Stem jy saam? Stem ons saam? So met ander woorde, dan kan ek die mens glo nie. Want die mens kan die waarheid voortbring, so ek moet God glo. Amen. So ek met Godse woord geloof. Amen. Kijk. Die eerste waarheid, die eerste teiken, wat Satan aanval, Johannes 14 vers 6, lees saam met my. En het word al hoe duideliker, en die tyd in hier, en hoe nader ons aan die einde kom, word het al hoe duideliker saak. Jesus Christus aan die woord, en hy sê die volgende: Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my. Die mens ken die eerste gedeelte van die vers. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. En ons vertel dit vir mekaar. Baie keer glo ons dit. Maar ons is geneig om die tweede gedeelte van die vers te ignoreer. Want die wereld en die andere gelowe hou nie van die tweede gedeelte van die vers. Want die tweede gedeelte van die vers sê uitdruklik: Niemand, ek sê niemand, niemand kom na die Vader behalwe deur my. So wat nou gebeur is, dat nou skakel ons 2/3 van die wereldbevolking uit. 3/4 van die wereldbevolking wat nie glo in Jesus Christus as die Seun van God nie. So met ander woorde, nou maak dit jou geloof een type van een eksklusiviteit. Jou geloof is nou al alleen geloof, want jy glo in die enigste verlosser en saligmaker volgens ons. Maar dis nie wat die wereld dink nie. Dis nie wat ander gelowe dink nie. Hulle dink jy is arrogant. Hulle dink jy glo dat ons is al een wat reg is. Daarom is hulle besig om allerhande paaie na God toe vir ons te probeer open en wys te maak. Maar daar is net een. En Satan sal enigiets in sy vermoë doen om jou te probeer oorreed dat jou geloof is nie die enigste waarheid nie. En daarom het ons dit nou uitgeklaar, het ons nou begin het, het ons dit mekaar uitgeklaar. Wie is die waarheid? Waar kom die waarheid vandaan? Net van God af. Net van sy woord af. En sy woord sê vir my: Ek is die weg, ek is die waarheid en die lewe, en die enigste manier van God die Vader.
So nou moet ek dit in myself uitklaar. Wie gaan ek glo? Die wêreld, die doopprofete, politikuste, menseregte, wat ook al die geval is, of gaan ek God glo en God se woord glo? En dit is 'n ernstige ding wat ons in die oë staan nou. Dit klink baie baie eenvoudig wat ek nou sê. Wanneer jy buite die kerkringe begin beweeg en jy begin betrokke raak met evangelisasie en jy begin betrokke raak in die gevangenes en al daardie tipe vraagprof. Prof, is hierdie ding absolute realiteit, is ek reg? Hoe jy's eintlik in 'n tipe van 'n stryd met ander gelowe om daai siel te wen. Jy's in 'n geveg betrokke want hulle almal beklei vir dieselfde mens. Want almal wil hê hulle moet hulle glo. En my Bybel sê vir my, die woord van God sê vir my, ek is die enigste manier na God die Vader. Amen. Glo ons as kerk. En is ons bereid om daarop te staan? Is ons bereid om dit dan vas te hou? Waarheid bly waarheid. En dit gaan nie oor of ek dit sê en of wie dit ook al sê. Dit gaan oor wat God sê en wat die woord van God sê. Jesus Christus is die enigste deur na die ewigheid en na God die Vader. Tweede waarheid wat Satan teiken in hierdie tyd en hierdie uur. En die feit is dat ons Bybel leer ons dat alle mense is sondaars. Amen. Kan dit maar sê, amen. En alle mense het 'n verlosser nodig. Amen. Die mens daar buite dink nie vandag so nie. Die mens dink nie so nie. Vandag om iemand 'n sondaar te noem, is jy ongeskik. Jy tas sy menseregte af. Jy is besig om visioneel af te krap. Om vir iemand te sê dat ons moet ons sondes los en ons sondes moet vergewe word en ek het 'n verlosser nodig, word nie verstaan nie. Dit word nie gesien nie. Hulle stem nie saam met dit nie. Weereens gaan ek die besluit moet maak, gaan ek aan die woord van God bly of gaan ek begin glo wat die wêreld en Satan en die mense my probeer wys maak? Want ek het 'n verlosser nodig. En baie keer kom ons tot bekering dat selfs na ons bekering baie keer die mens, die kind van God twyfel in hierdie waarheid. Hoekom? Hoekom? Want dit bring skade aan jou geloof. Dit bring skade aan jou wandel met die Here. Daarom moet jy vanoggend die keuse maak, die wêreld, Satan en die mens of God en sy woord. Die mens aanvaar dit glad nie dat hy 'n sondaar is nie. Hulle sien jou foute, hulle sien sonde eerder 'n probleem as gevolg van sielkunde of wetenskaplik of medies gesproke. Maar dan die feit dat jy 'n vyand het as kind van God wat jou weg wil trek van die Here en van jou verlossing af, daarmee stem ons nie saam nie. En ek is jammer om dit te sê, sekere kerke ook nie. Hier is ons fondament. Hier is dit. Amen. Ons kan nie en gaan nie en sal nie en mag nie hiervan al weg beweeg nie. Amen. Maak nie saak wat hulle met voor dag kom. Maak nie saak waarmee hulle besig is nie. Hierdie is ons waarheid. Want ons God se waarheid. Nie myne nie, nie pastoor Derek se nie, die profetiese sin nie, niemand sin nie. Dis God se. En ons as kinders van God is ons verantwoordelikheid om dit te bewaar, om dit te beskerm sover as wat ons moet. Jy sien die mense van vandag sien geen noodsaaklikheid vir 'n verlosser nie. Geen noodsaaklikheid. Is nie nodig vir my om 'n verlosser te kry nie. Ek is nie so sleg soos wat julle my afmaak. Ons is eintlik almal goed. Ons is goeie mense. Jesus Christus het gesê daar's net een goed. Selfs die Here het op die aarde gewandel in die vorm van 'n mens en hy gesê daar's net een wat goed is. En dis God. Amen. Amen.
Kom ons lees saam 1 Johannes 8 en 10. Want die waarheid op die leen wat Satan probeer versprei deur die mens, wil ek vanoggend net vinnig deur die woord van God net aan herinnering roep. Net weer vir ons verwys na wat sy bedoel. Dit wat die mens vandag sê, dit wat die woord sê, twee verskillende dinge. Jy weet dat hierdie Bybel is die vyand verklaar van die Verenigde Nasies. Dat die United Nations het nie plek vir die woord van God nie. Want dit druis in teen sy menseregte. Weer eens kind van God met ons mekaar die vraag vra van ons, waar staan ons? 1 Johannes 1 vers 8 sê, as ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. Vers 10, as ons sê dat ons nie gesondig het nie, dan maak ons hom tot 'n leenaar en is sy woord nie in ons nie. 1 Johannes 1 vers 8 en vers 10. Vandag as jy mense se sonde vir hulle uitwys, dan word jy selfs aangevat vir haatspraak. Dan word dit in jou gebring dat jy iets besig met haatspraak. Die mense het nie meer langer 'n sonde probleem nie. Net ons wat in die kerk is dat dit daar 'n sonde probleem. Die Bybel vertel vir my nog verder 'n ander verhaal. Lees saam met my Romeine 5 vers 12. Romeine 5 vers 12. Blyf net nou vir eers te lees nie, ek het nog so baie gekop. Romeine 5 vers 12 sê: "Daarom soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het en deur die sonde die dood, so die dood op alle mense deurgekry het, omdat almal gesondig het." Kom ons gaan net sien een wat sy terug, Romeine 3:23, ek kan hom nie uitlos nie. Dit is deel van my dood as te maar, ek kan dit nie verby gaan nie. Romeine 3:23 sê, want almal het gesondig en het ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Daar is nie 'n manier dat jy die ewigheid kan ingaan om by God te wees sonder 'n verlosser. En daai verlosser is Jesus Christus. Daarom sê Jesus, ek is die enigste weg en die enigste deur na God die Vader. En dan die volgende waarheid wat Satan aanval in hierdie tyd en uur. Dit waarom hy sy teiken het, is dat ons moet waak en kennis neem van die tye en die uur waarin ons bevind. Net soos ons vir mekaar sê, maar ons is in die eindtyd. Net soos ons vir mekaar sê, maar ons lewe of ons wil lewe volgens God se eindtydplan. Moet jy ook vandag verstaan dat Satan het ook 'n eindtydplan. Hy het ook 'n eindtydplan en hy het ook mense en demone se magte wat hy gebruik om teen jou en my en teen God se eindtydplan te staan en te weerstaan. Hy het reg gekry om ons fokus van die eindtyd af te haal. Hoeveel eindtyd boodskappe hoor jy deesdae? Hoeveel hoor jy? Hoeveel word daar gepreek in kerke op YouTube of wat ook al rondom die eindtyd? Rondom die dinge wat in die kom is, rondom die wederkoms van Jesus Christus. Kom ons lees eerlik, hoeveel hoor ons? Dit het opgedroog. Want ons preek makliker eerder wat noem hulle dit, 'n mooi woord is the daily life situations. Wat eerder vandag van toepassing is op prakties wat ek vandag nodig het om my lewe makliker te maak, makliker te kan leef, om te kan oorleef. Dit word gepreek en dit word so soetkoek gevat en aangehaal. Maar sodra ons oor die waarheid begin preek rondom dit wat op pad is, wat is God se plan by die eindtyd? Dink dan sal ons dalk in 'n ander situasie ook sit met ons eie geloof. Hoekom het die boodskap aangaande die eskatologie en dit wat kom, hoekom het dit opgedroog? Satan het dit reg gekry.
om ons fokus daarvan af te haal. Die probleem met dit is dat dit neem ons ywer weg. Dit neem die vuur van die kind van God, denk in plaas 'n bietjie demper op. Want nou is ek besig met allerlei ander dinge in plaas van om te weet maar wat is op pad en waarvoor moet ek voorberei en waarvoor moet ek in plek kom en waarvoor moet ek my lewe in lyn sit? Ek moet my lewe in lyn kry met die eindtydplan van God en nie met my planne nie. My lewe in lyn kry met die eindtydplan wat Satan moet teenstaan. En my lewe daarvolgens inrig. Dit beteken dat ek met Lukas 12 vers 35 tot 37 van kennis neem. Kom ons lees saam Lukas 12. Baie kort boodskap vandag, het amper klaar. Maar ek glo tog dat die Here met ons wil praat en tog wil hy ons moet kennis neem. Lukas 12, die gedeelte wat ons saam gaan lees vanaf vers 35, dit gaan oor die gelykenis van die waaksame diensknegt. Dit is 'n pragtige gedeelte hierdie. Die diensknegte van die Here is vandag nie meer waaksaam nie. Môre is nog 'n dag. Ons is so gewoond dat volgende jaar kom dat ons beplan al vir volgende jaar. Môre behoort nooit aan jou te bly nie. Môre behoort aan God. Ek en jy het nou. En daarom moet ons mekaar vandag in die oë kyk en sê maar Satan is besig om goddelike waarhede en die waarheid van die woord ons weg te vat. Om ons aandag daarvan af te trek. Die gelykenis van die waaksame diensknegt, lees in vers 12, Lukas 12 vers 35. Laat julle heupe op God wees en julle lampe aan die brand. En julle moet wees soos mense wat op hul Heer wag wanneer hy van die bruilof terugkom, sodat hulle dadelik vir hom kan oopmaak as hy kom en aanklop. Gelukkig is daar die diensknegte vir wie die Heer wakker sal vind as hy kom. Voorwaar ek sê vir julle, hy sal hom omgord en hulle aan tafel laat gaan en hulle kom bedien. En as hy in die tweede of in die derde nag waar kom en dit so vind, gelukkig is daar die diensknegte. Dis die Here se wil dat jy en ek wanneer hy kom besig gevind sal word met die dinge van sy Vader, van ons Vader. Daarom is dit belangrik dat ons bekennis neem daarvan dat die redreis en die gejaag en die gehassel en bassel van die oggend tot die aand is juis om jou en my se aandag af te trek van dit waarmee ons moet besig wees. Die groot geheim van 'n kind van God is dat hoe besiger jy word, hoe meer tyd jy te God spandeer. Hoe meer moet jy in jou binnekamer wees? Hoe meer moet ons op ons knieën wees? Maak nie saak hoe besig jy word nie. Dis wanneer jy suksesvol is. Dis wanneer ons dan nie toelaat verder dan waak ons. En is ons waaksaam. Amen. Amen. Nou wil ek afsluit met die volgende die laaste teken wat Satan besig is om aan te val. Baie, baie belangrik. Wie wat nie met Lukas neem, skryf weer. Die vierde teken van waarheid wat aangeval word, is die wegraping van gelowiges voor die groot verdrukking. Hoor mooi wat ek sê. Die wegraping van gelowiges voor die groot verdrukking. Daar's kerke, daar's pastore, geestelike leiers, priesters, dominees, wat hulle gemeentes leer, daar is nie 'n ding soos 'n wegraping nie. Is die waarheid? Daar is nie so iets nie. En dan die wat wel glo dat daar wegraping is, is eerder tans besig in 'n gestryery oor die tydperk of die tyds wanneer dit moet gebeur. Gaan dit voor wees? Gaan dit middel wees of gaan dit aan die einde wees? Nee, jy is nie nou in die groot verdrukking nie. Glo vir my, hierdie is net geboortepyn. Hierdie is net die begin. Jy as kind van God wil nie hier wees wanneer die groot verdrukking kom.
Wanneer die antichrist beheer vat van die wêreld, wil jy nie hier wees nie. Jy wil nie. Want as jy dink jy kry nou so, sal jy as kind van God, as Christus, sal nie leef wanneer dit gekom het. Jy sal nie hier bly nie. Weer eens, vra ons die vraag, ons kom terug na ons kernvers wat sê, julle dwaal, julle ken nie die skrifte nie en die krag van God. Wegraping van God is nie onmoontlik nie. Inteendeel, dit het al hoeveel ander keer al klaar gebeur. Dit het al vorige keer menigmale en dit gebeur. Sondag eendag as die Here ons die geleentheid gee en vir ons uitdien, te kan preek en ons daaroor praat. Jy sien, wanneer die fokus weggevat word van die wegraping, is daar 'n baie hartseer ding wat besig is om te gebeur. Jy ontneem jou gemeente van die grootste hoop wat die kind van God ontvang het. Dat jy hoef nie in die groot verdrukking te gaan nie. Jy gaan nie deel wees van die toorn en die oordeel wat God oor die aarde gaan laat val eers daar sien. En ek verpraat en verwys nie na die groot oordeel nie. Ek praat van die groot oordeel wat God in die groot verdrukking oor die mens gaan laat kom en op hierdie aarde. Kom ons maar in 1 Tessalonisense 5. Jy kan vers 13 tot 18 gaan lees op jou eie tyd. Dis 'n pragtige verduideliking is van die wegraping ook. Dat ons die Here in die lig sal ontmoet. Onthou met die wegraping gaan die Here nie sy voete op die aarde neersit nie. Ons sal hom in die lig ontmoet en so altyd met die Here wees. Amen. Vanaf vers 9, 1 Tessalonisense 5 vers 9. Want God het ons nie bestem tot toren nie, maar om die saligheid te verkry deur ons Here Jesus Christus, wat vir ons gesterf het sodat ons op ons waker of ons slaap saam met hom kan lewe. Daarom bemoedig mekaar en bou die een die ander op soos julle ook doen. So hoekom bemoedig ons mekaar dan nie met die waarheid van die woord van God? Waarom wil ons dan eerder daaroor stry en dit probeer weerstaan en weer lê? My Bybel sê dat want God het ons nie bestem tot toren nie. Want die toren van God gaan verskriklik oor hierdie aarde wees. Nog voor die groot toekoms. Dit wat gaan kom oor hulle wat nie glo nie en ja, oor God se volk Israel. As hy volk op sy knieë sal bring om Christus Jesus te aanvaar as saligmaker en verlosser. Ek glo die Heilige Gees wou vanoggend met ons hierdie vier waarhede deel. As jy so 'n bietjie dit gaan verder vat in hierdie week en daaroor bid en verder lees, sal jy agterkom dat dit nogal vier waarhede is, baie wye strek sê wat ons vanoggend aangeraak het. Inteendeel, dit affekteer jou geloofslewe. Dit affekteer jou verhouding met die drie enige God. Dit affekteer die diepte en die ywer waarmee ons die Here dien. Want as daar nie 'n groot verdrukking is wat op pad is nie, en as daar nie 'n wegraping is waarvoor ek gereed moet maak nie, dan het ek mos baie te. Want ek mos nie erns nie. Dan is daar mos nie 'n druk in my by wat sê maar ek moet my lewe by die Here regmaak en ons moet mekaar voorberei, mekaar bemoedig. Dan tree daar so 'n bietjie laksheid in en dan tree so 'n bietjie louheid in onder die kinders van die Here. En ek dink ons kan dit sien reg rondom waar die liggaam van die Here by mekaar moet kom. Is dit nie waar nie? En daarom glo ek dat die Here vandag vir ons wil hê ons kennis moet dat Jesus Christus verander nooit nie. Hy is die weg, hy is die waarheid, hy is die lewe en hy alleen is die enigste manier na God die Vader toe.
wat beteken die enigste manier na die ewigheid. Daar is geen ander nie. Moenie toelaat dat hulle jou mislei nie. Maar dit maak nie saak wat ek vir jou sê nie. Dit is iets wat jy in jouself moet uitmaak. Daarom het ons dit uitgeklaar met mekaar dat God alleen is waarheid en sy woord alleen is waarheid. Geen mens kan vir my waarheid voortbring. Geen mens. Want wat by die mens vandag waarheid is, is oor 10 jaar weer. Oor 10 jaar verander ons opinies, oor 'n maand, oor 'n jaar verander ons opinies en ons idees. En dan verander ons teenoor mekaar en ons verhouding teenoor mekaar ook. Daarom kan ek nie my standaard van waarheid bepaal op die mens nie, en die mens se idees en die mens se opinies nie. Maar ek kan dit net bepaal op die woord van God. Want hierdie woord het nog nooit verander nie. Dit sal ook nie. Wat hierin sonde was, sal sonde bly. In God se standaard en God se woord. Wat hierin sonde is, volgens die mens, is vandag al klaar verander. Sal klaar verander. Dit sal so aangepas dat ons nie meer die verskil ken tussen duisternis en lig nie. Hulle ken nie die verskil tussen reg en verkeerd meer nie. Wat verkeerd was, is vandag reg. Wat reg was, is vandag verkeerd. Wat waarheid was, is vandag leuen. Wat 'n leuen was, is vandag waarheid. Want dis hoe Satan, dis hoe hy werk. Alles wat God liefhet, sal hy haat. Alles wat God haat, sal hy liefhet. En ons moet die realiteit verstaan. Daar's 'n natuurlike koninkryk waarin jy en ek leef. Ons het 2 weke terug daarvoor gestem. Almal was by die stembusse. Nou is daar 2 geestelike koninkryke wat 'n realiteit is. Jy kan dit nie sien nie, maar dit is totaal en al die manifestasie van wat in die natuurlike koninkryk gebeur. Een koninkryk word deur Satan regeer, die ander koninkryk word deur God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees regeer. En die ere koning van daai koninkryk is Jesus Christus, ons Here. Kies waar wil ons staan? Waar wil ons wees? Dan het die mens en Satan wie hy almal gebruik kom met hulle stories. Dan moet ons kan staan en sê, maar wag so 'n bietjie, dis nie wat my woord sê nie. Dis nie wat die waarheid sê nie. Ek gaan eerder op die krag van God vertrou as wat die mens my probeer voorhou. En selfs wat Satan probeer voorhou, want hy wat in my en in jou is, is soveel groter as hy wat in die wêreld is. Die oorwinning behoort aan Jesus Christus. Moenie dat hulle jou keuse verander nie. Moenie dat hulle dit reg kry om selfs net 'n bietjie ongeloof by jou te saai. Moenie dat hulle dit reg kry om met slim idees en slim wetenskaplike uitleggings en wat hulle ook al gebruik. Moenie dat dit jou omkant vang nie. Moenie dat die subtiliteit of die subtiel manier hoe Satan werk op jou vat nie. Wees waaksaam. Wees op jou hoede. Want hy's 'n mensemoordenaar, ons het gelees. Daar's geen waarheid in hom nie. En hy's uit om jou te vang, hy's uit om jou en my weg te trek van die ewige verhouding wat ons met die Here het. Maar staan vas. Ons het die laaste paar weke het ons gehoor dat die Here het ons 'n kroonbelofte gegee. Ons het die Heilige Gees ontvang. En ons moet leer om in die krag van die Gees van God te leef en nie net ons eie nie. En dan sal ons nie deur hierdie dinge weggetrek kan word. Amen. Amen. Ek gaan vra dat ons net so sit. Ek gaan nie nog uit oor gemaak nie. Die Here het al gesop gedoen of hy wou doen. Maar ek dink tog ons kan bid en die Here vra vir sy genade. As jy vanoggend voel dat jy dalk wil saam met my staan om die Here te vra dat hy vanoggend sy bloed ons sal bewaar en beskerm in hierdie tyd en hierdie uur. Dat die krag en die werking van die Here onsse God in ons lewe vir ons absoluut in realiteit tastbaar en sigbaar sal word.
En dat die Heer ons sal bewaar in ons gedagtes, in ons hart, dat ons nie weggetrek sal word van sy waarheid nie. Wat nie sak wat op ons pad kom en wat ons omstandighede is. Driemaal Heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Wat 'n voorreg om die waarheid te kan aanbid. Deur om te weet dat ons het dit gehoor. Ons het dit ontvang, dit is in ons hart ingedring deur u Gees. Ons het 'n ontmoeting met die waarheid gehad met Jesus Christus. En dit kan nooit weer verander nie, want U het beloof, ek sal jou nie begeef of verlaat nie. Ek sal julle nie as wese agterlaat nie. Here, U wat self op die aarde was, U ken die versoekinge. U ken die werke van die vyand selfs beter as ons. En ons vra vandag dat U genade met ons sal wees, dat U krag met ons sal wees en dat die bloed van Jesus Christus ieder en elkeen van ons wat vanoggend staan, Here, sal bewaar en beskerm. Gees, siel en liggaam. Teen die aanslag van die bose, teen die aanslag van die mense wat hy gebruik, teen die vyande van die kinders van God. En dat ons, Here, deur u krag en deur u teenwoordigheid in die eenheid ingetrek sal word in die eenheid van waarheid. En dat die waarheid van God en die waarheid van u woord weer sal herleef, Here, in Suid-Afrika. Dat daar lewing sal uitbreek aangaande waarheid wat net van God afkom. En die waarheid, Here, wat u vir ons gegee het. Want dis al wat ons kan vrymaak en vryhou. En dit is u waarheid. Elke man en vrou en seun en dogter wat vanoggend staan, lig die hande op na die Here onse God en ons vra, Here, asseblief, hou ons in die holtes van u hand. Bewaar ons, Here, deur u krag en heerlikheid. Deur u salwing om in die woord geanker te bly, om in die woord staande te bly, om u waarheid te soek en u waarheid te leef, om u waarheid te bly verkondig, en spite van teenkante, teenstand en stryd, en dat ons in die woord van ons God, Here, sal staande bly, en aanhang wat u ons leer, deur u woord en deur u Gees. Wees met hierdie gemeente, wees met elke leraar van hierdie gemeente, elke leier, elke diaken, elke ouderling, elke lidmaat, almal, Here, wat een is onder Jesus Christus as hoof, dat ons deur u krag en u leiding en u genade net in die waarheid gesetel sal bly staan, die daarvoor loof en prys ons naam. Ons kan dit nie alleen doen nie. Ons het u nodig. Ons het u krag nodig. En ons verklaar vanoggend dat God alleen is waarheid. Elke mens is meenagtig, maar God alleen is waarheid en u woord is waarheid. En ons wil dit daarop leef, Here, en ons lewe daar volgens inrig. Lei ons, o Heilige Gees, in Jesus Christus naam. Amen. Prys die Here. Sal ons nog iets sê? Elke woord die woord is geen manier te Amen, en ons gesê van die Heer ja. Elke woord te weet. Amen. Thank you.
voor lê nie. Die groot verskil op die einde van die dag gaan wees Jesus Christus, die Here. Maak nie saak wat nie. Bly in hom, staan in hom, vertrou op hom, want hy alleen is getrou. Kom ons lang ons hande na die hemel en ons vra die Here se seën. Vader, ons bid die seën van die Here ons God, mag die liefde van God die Vader, die genade van Jesus Christus die Seun en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen wees van nou af tot in alle ewigheid, tot ons mekaar weer sien. Dankie en tot ziens. Amen. Amen.